Goeiedag, dis Maritje de Tooi. Ek wil net gou-gou laat ons van 'n plekkie af wegspring, net gou opsom. Verlede keer het ons gesels oor die sirkels, dat jy net verantwoordelikheid kan neem oor jouself en dat jy net jouself eintlik kan verander en beheer kan hê oor jou eie emosies, jou eie gedrag, jouself, dan ons die wyeer sirkel wat ander mense is en dan die wêreld sirkel. Vandag wil ek met jou gesels oor lokus van beheer. Waar lê jou beheer? Word jy beheer deur die wêreld buite? Met ander woorde, kom ons kyk nou die regering sê geen alkohol verkoop nie en jy is woedend kwaad en jy wil sommer net die winkels gaan stik en breek of wat ook al want jy wil tog so graag jou wynkie. Dan word jy beheer van buite af. So jy's amper soos 'n puppet aan 'n string, nê, wat jy van buite af beheer word. Ons as kinders van die Here en ek wil en dit is elke dag 'n besluit wat ons moet neem, moet beheer word van binne want dis waar die Heilige Gees sit. En dit is waar jou krag sit en dis waar jy weet wie en wat jy is omdat jy kind van God is en omdat hy vir jou sê wie en wat jy is, nie die wêreld nie. En ons kan dit byvoorbeeld doen deur die beheer in te trek, deur te sê, goed, die wêreld reageer op 'n sekere manier of hulle verwag iets van my, maar kan dit my doodmaak? Nee, dit kan nie. En hoe gaan ek optree want die krag van God is binne in my? Ek wil tog vir jou hierdie gedeelte lees wat God self sê in sy woord. En soos ek ook laas gesê, dis nie wat Maritjie sê nie, of wie ook al sê nie, God sê dit self. Hy sê vir ons in Hebreërs 12, ek sê jou nooit verlaat nie, jou nooit in die steek laat nie. Daarom kan ons met vertroue sê, die Here is my helper. Ek het geen vrees nie, wat kan 'n mens aan my doen? So ek wil vir jou nooi, as jy identifiseer en jy sien as mense byvoorbeeld op 'n sekere manier reageer, voel jy sleg oor jouself. Sny dit af. Sê byvoorbeeld, in die naam van Jesus Christus sny ek daai effekte af en ek neem dit wat die Heilige Gees van my sê. Hy sê, ek is 'n oorwinnaar. Jesus Christus vat my per triomfstog, dis wat ek is. Hy sê, ek is sy oogappel, dit is wat ek is. So trek die beheer in van die Heilige Gees af en lewe van hier af uit buite toe. Kom ons vra die Here om ons te help. Here, ons kom net vandag en ons wil vir u dankie sê dat u sê ons niks hoef te vrees nie. Nie 'n COVID nie, nie 'n siekte nie, nie 'n mens nie, nie niks nie, Here. Ons hoef niks te vrees nie want u is in ons en u is ons helper. Alles wat ons nodig het, is in ons, Here. Want u is God, u is Elohim, u is alles, the mighty creator in ons. En ek wil vir u vra, Here, help ons. Help vir my sodat ek vanuit u o Heilige Gees kan funksioneer na buite. Dat u o Heilige Gees vir my sê wie en wat ek is en nie wat die wêreld vir my sê nie, nie wat my man vir my sê nie, nie wat my kind vir my sê nie. En omdat ek van u af kan funksioneer, Heilige Gees, kan ek met liefde en vrede en grace en truth kan ek uitreageer na buite. Dankie Here dat ons dit vir u kan vra. Dankie Jesus dat u dit reeds gedoen het. Dankie Heilige Gees dat u God in die volle totaliteit in my is. En dankie Vader dat u my liefhet. Dankie God drie eenheid. Amen.